Grüßen die Adresse ran. Warum kommt wie in die TV an? Vingers kan die knoppie trippel en is sonder twyfel waar en jy gaan. Allemaal verdien een plek in die zon. Tijd van bijzaken, goeiemôre en baie welkom. So, die winter is al van sy einde gekant. Veronderstel om te wees, maar is nog 'n bietjie kouerig aan die oggend. Vandag kuier ons saam met die akteur en die regisseur Albert Maritz, al onbekend in Suid-Afrika in die televisie en in die toneelbedryf. Dankie. Alle pragtige mooi kapsel. Is ons nou op televisie? Moet ek nou reageer? Dit is nou... Goeiemôre, Albert. Baie dankie. Ons het bietjie gepraat oor of ek miskien my weer moet kort knip, want dan lyk ek 'n bietjie jonger, sê die mense. Maar toe dink hulle, miskien is ons dan, lyk ons of soos broers of kompetisie. Jy weet so... ek wil nou nie soos hulle sê jou borrel bars nie, maar ek weet nie meer as 'n knippie nodig. Ek dink dit vat my alweer terug na ons Rusland verwysing, maar kom ons los daar. Ons sal ek okay, baie welkom. Ek het altyd 'n teenvoeter, gelukkig het Rusland dan 'n spicykie daar in die gang. Hallo Elie. Goeiemôre, dit smaak of jy so effentjies jou mos is al langs aan jou meer like as jou hare, maar dis maar hoop is te vinnig. Nee, ons gaan lekker keer jy wil mos hy baie nes oop maak, want jy mag gestuur word, hoor. En ons sake fokus wys as julle besighede in die Dinokeng omgewing van Gauteng wat die dorpe Cullinan en Bronkhorstspruit insluit. Ek wil net vir jou sê net, ek sien ek en jy is beide ons het perske. Ek jy jou nou in die damesafdeling gaan staan en kom want dis waar op myne. Perske, is dit perske hierdie of is dit al pink? Renetjie is 'n mooi pink. Jou nou so 'n bietjie afsalm dink ek. Afreste manne dra pink. Ag, wat eet ons? Okay. Ons het nuwe wynborde Leopard's Leap. Ek het hulle Chenin Blanc op die tafel, heerlike penne pasta met romerige hoender en 'n Duca spesery sprinkel daarbo-oor vandag. 'n Lang arm, wat het jy framboos? Ek weet nie wat framboos So kan ek nie eens iets vir jou terug sê. Maar ek wil vir jou sê, ek dink Albert het ietsie beter hoor. Ek dink ons moet ook gaan met hierdie mens sal seker 'n takkar storie noem. Ek het vir my vrou ook gesê, ek dink ons moet 'n bietjie terug gaan na die 80's toe. Dink jy nie ek en Dawie sal goed lyk met lokke wat so hierso oor die skouers hang? Lekker man, ek sê goeiemôre. Ja, hy het al begin gooi, nee. As Bon Jovi dit kan doen, kan ek en jy dit doen, Dawid. Ja, nie Rolling Stones soos hy dit kan doen, wat as jy nou, maar kan ons dit ook seker doen. Nou ja, van my kry jy soos gewoonlik die landbou en sportnuus, maar eers die heel belangrikste deel van die hele program, die weer. Brits Couriers and Removals vir 'n vriendelike, betroubare en professionele afleweringsdiens na enige plek, enige tyd. Ja, in die Kaap gaan dit nog steeds baie styf, nie veel reën wat daar voorkom nie. In die week wat voor lê, ongelukkig ook nie regtig iets wat voorspel word in wydverspreide reënval nie. Onder die norm reënval wat ons kry op hierdie stadium vir die damme om te styg, moet ons norm tot bo die norm reën kry. Ons sal die weer dophou oor die volgende paar weke. Nou ja, meestal sonnig oor die grootste gedeelte van Suidelike Afrika. Saterdag natuurlik die minimum temperature wat nou lekker laag daal, soos Dawid sê, die winter is nog glad nie verby nie. Ek weet nie waarvan hy praat nie. Sondag is daar wel 'n koue front wat die Kaap nader vanuit die weste uit. Saam met dit 'n bolig trog, dis is daar 'n beter kans vir reën by om voor te kom oor die verre suidwestelike gedeeltes van Suid-Afrika en die ooste teenoorgestelde met aflandige lugvloei wat die temperature oor KwaZulu-Natal gaan opstoot. Beide stelsels gaan oor die land in beweeg. Hierdie koue front kan vir ons reënbuie bring langs die suidooskus, ook die temperature langs die suidkus wat baie laag gaan wees, minimum temperature ook. Wees maar net bedag daarop. Hierdie bolig trog wat oor Suid-Afrika in beweeg kan vir ons reënbuie bring oor die noordoostelike gedeeltes van Suid-Afrika, net plek nie wydverspreide reënbuie nie wat teen Dinsdag gaan uitbrei tot oor die verre noordoostelike gedeeltes van die Laagveld. Woensdag soos julle kan sien, meestal sonnig, die brandgevaar wat hoog gaan wees, ook aflandige lugvloei wat temperature langs die Weskus van Namibië en Suid-Afrika gaan opstoot, sowel as die Suidkus. Dit sal uitbrei tot langs die Ooskus teen Donderdag en 'n volgende koue front wat bewolkte toestande bring teen Donderdag oor die suidwestelike gedeeltes van Suid-Afrika. Kom ons kyk na die temperature oor die naweek.
Meestal sonnig oor die noordooste van die land, oor die laafveld aangename temperature Palaborwa maksimum van 26, oor die hoëveld effens koeler soos wat verwag word Johannesburg 319, Vereniging wat onder vriespunt gaan daal Sondagoggend. Sonnige toestande oor Bloemfontein, sowel as die res van die Vrystaat en KwaZulu-Natal, Durban, aangename 25 vir Sondag. Bloemfontein ook aangenaam 20, maar kyk aan minimum temperatuur, minus 4 wat voorspel word. De AR7 en 21 vir Saterdag, gedeeltelik bewolkte toestande soos langs die kusgebiede van die Ooskaap, die hele naweek Port Elizabeth 12 en 18, Kraddock 1 en 15, toestande wat afkoel soos wat daai koue front deur beweeg. Kaapstad 11-19 vir Saterdag, George 12-19, soos wat die koue front nader kom met die bolig trog, kan ons reën by verwag oor Kaapstad 15 en 18 wat voorspel word vir Saterdag. Meestal sonnig oor Namibië en die Noord-Kaap, Walvisbaai 11-21 vir Sondag, Kimberley minus 2 en 19 wat voorspel word. Oor na die duim met sy ekonomiese storie. Helly Hansen is 'n Noorweegse handelsnaam wat spesifiek fokus op ekstreme buitelug sportdrag en bykomstighede. Gaan kyk op hulle Facebookblad by Helly Hansen South Africa om te sien wat hulle alles bied. Ja, Nara, ek wonder hoe jy gaan lyk sonder voortande. Oulik sê ek sê. Alright, hoe dit ook al sê. Ek het gereken om weer die keer, ek het al voorheen oor gesels oor die sogenaamde kripto geld en die privaat geld en hierdie en so aan. Maar voor ek daarby uitkom, eers die volgende. Wat baie duidelik besig is om te gebeur wêreldwyd, maar mense kan dit so duidelik sien in Suid-Afrika, is dat die politici is besig om 'n al groter en groter rol te speel. Hulle raak al meer en meer belangrik en hulle parasiteer ons al meer en meer. Bewyse van 'n toename in verskillende belastings en ons weet dat politici, veral in Suid-Afrika, is uiters oneffektief en destruktief in die geval van Suid-Afrikaanse regering. En nou gaan ons nuwe goeie sien soos byvoorbeeld nasionale gesondheidsversekering en dies meer wat op die ou end daarop geneerkom dat die private sektor gesondheidsbedryf in Suid-Afrika wel grootliks seker vernietig gaan word. Maar hoor dit ook al sê, daar's 'n geleentheid om weg te kom van hierdie vergrype van die kleptokrate. En dit is om gebruik te maak van die tegnologie. Onder andere die sogenaamde blockchain is een voorbeeld van baie verskillende tipe van tegnologie daar buitekant. Maar dit laat mens toe om heeltemal anoniem transaksies te doen. Byvoorbeeld geld hier is soos Bitcoin en weet jy, ek wil dit net baie duidelik maak, Bitcoin is nie 'n belegging nie. Hierdie is nie beleggingsadvies nie, maar ek stel nie werklik waarvoor dat almal van ons raak bewus van die tegnologie daar buitekant. Maar waarop dit eenvoudig gaan neerkom is en dis al reeds daar die tegnologie. Laat twee individue tussen mekaar kan waarde oordra. Gewoonlik moet jy via 'n finansiële tussenganger gaan soos byvoorbeeld 'n bank, maar met hierdie tegnologie kan tussen twee individue waarde oorgedra word en as jy nie nodig het om tussen 'n finansiële tussenganger te gaan soos byvoorbeeld 'n bank nie, dan hoekom het ons banke nodig? En ek het 'n vermoede dat ons in die vooraan staan van 'n radikale verandering in die finansiële sektor en met 'n bietjie geluk gaan daar glad nie eers meer banke in die toekoms wees nie. Miskien nie eers self sentrale banke nie. Dit beteken ook nie monetêre beleid nie. Maar waar dit sê, dis moontlik dat 'n klomp individue hulle self kan verseker. Dit beteken ons het nie meer versekeraars nodig nie. Maar die heel beste van dit alles is dat omdat hierdie spulletjie anoniem is, kan niemand sien wat ek doen nie. Ook nie die minister van finansies nie. En as jy nie kan sien wat ek doen nie, kan jy my ook nie meer belas nie. En dit beteken onvermydelik dat die staat gaan kleiner word, minder belastings en uiteindelik gaan die mag wees waar dit veronderstel is om te wees, in jou hande en in my hande. Jan Arm is terug op volgende met nuus uit die landboubedryf. Northmec, die oudste en grootste maatskappy van sy soort in Suid-Afrika, verskaf toerusting en masjinerie aan die landboubedryf sedert 1869. Ontbytsaak is 'n landbounuus aan die gebring deur Veeplaas. Dawie vir president, dis wat ek sê. Nou ja, in vandag se landbounuus. Voëlgriep plaas 'n demper op boerderye, 'n vinniger toets vir perdesiekte, Kaap Agri op die JSE gelys en verbruikers kan voedselprysverhogings verwag. Die H5N8 voëlgriepstam is onlangs by die land se grootste pluimvee produsent Astral Foods se teelplaas naby Standerton aangemeld. 'n Tweede geval het enkele dae later by 'n privaat eierboerdery in dieselfde omgewing kop uitgesteek. Derduisende hoenders word nou van kant gemaak en die plase is onder kwarantyne geplaas. Geen eiers mag van die plase verwyder word nie.
'n plaaslik ontwikkelde diagnostiese toets vir perdesiekte is deur die Wêreldorganisasie vir Dieregesondheid goedgekeur. Die toets is deur die fakulteit veeartsenykunde se perde navorsingsentrum aan die Universiteit van Pretoria ontwikkel. Die toets kan binne 4 ure resultate lewer, teenoor die vorige toets wat 'n wagperiode van 2 weke gehad het. Die landboumaatskappy Kaap Agri is pas op die JSE genoteer. Dit is deel van sy strategie om oor die volgende 3 jaar sy teiken van 'n minimum jaarlikse groei van 15% in verdienste per aandeel te bereik. Kaap Agri is die 7de plaaslike maatskappy wat vanjaar hierdie sprong maak. 'n Toename in die koste van ingevoerde produksie insette kan tot duurder voedsel lei. So sê die senior landbouekonoom by Absa Agribesigheid, Wessel Lemmer. Die toename is as die gevolg van die verswakking van die rand. Volgens Lemmer sal produsente wat op die uitvoermarkte fokus weer voordeel kan trek uit die swakke rand. Volgende is dit weer nuus van die week met Dawie en Tim. Die landbounuus is saamgestel deur Veeplaas, waar goeie inligting werklik saak maak. Northmec, die staal in jou strategie. Trotse borg van Ontbytsake se landbounuus. En elke dag is daar nuwe stories, nuwe lekker, is dat die regte woord, van e-posse, lekkasies. En lekker is wat 'n koei doen. Maar dit was op 'n koeiplaas wat die nuutste lekplase van ja. Dis nou die Guptas wat nou glo hulle melkplaas gebruik. Ja, nou... En nou is dit die konferensie van die ANC en ek dink Tim Du Plessis natuurlik was nuusman van die week te my. Goeiemôre werk daar. Ja. Maar ek dink die konferensie gister en vandag van die ANC wat nou onderstel is om te gaan oor beleid. Is eintlik maar net oor een ding, dit is die opvolger. Watter faksie domineer en gaan die leier verkies aan die einde van die jaar? Dit net vinnig sê, jy weet, die nuus van die week, dit was nou die opbou gewees in die ANC se sogenaamde beleidskonferensie. Want ek meen dis 'n keuse tussen 'n hele klomp non-opsies en almal soort van skerm en beskerm hulle basis en so. Maar Vrydagoggend toe onthul hierdie ondersoekspanne almal Bongani, Skopie, daar's mos nou 'n hele klomp van hulle aan die gang. En jy weet, dankie tog vir hulle, toe onthul hulle. En dis waarskynlik van al hierdie Gupta leaks van hierdie e-posse. Ek weet almal is al bietjie moeg daarvoor. Maar dis waarskynlik die veelseggendste een, want daai ding sê die Guptas het 'n suiwelplaas in die Vrystaat by Vrede gekry. Wat hulle gekry het deur bemiddeling van Mosebenzi Zwane, wat die LER vir landbou was in die Vrystaat onder Ys Magashule, wat wil adjunk president van die land word. En dis die ou wat die banke wil ondersoek wat nie wat gelieg het daaroor. Ja, dis hierdie Mosebenzi Zwane. Ja. Toe kry hulle hierdie melk, toe kry hulle hierdie plaas en jy weet dis veronderstel, dis 'n projek om opkomende boere te help en op te lyn vir hulle geleenthede te gee. Wat gebeur? Onthou jy die Gupta troue, die vliegtuig wat op Waterkloof lughawe geland het? Wat Zuma nie voor toestemming gegee het. Wat hy nie voor toestemming gegee het nie. Die geld van daai projek daar by Vrede in die Vrede waar nou onvrede is, het betaal daarvoor. Hulle die uitgawes van daai troue, 30 miljoen rand het hulle gedebiteer teen daai plaas. Maar waar is SARS nou? SARS moet presies hierdie spreekie ondersoek. En waar is die skerpioene en waar is die polisie se handelsmisdaad en al daai mense en so. Maar dis nou op die beleidskonferensie het nou begin en die Vrydagoggend wat die beleidskonferensie begin, toe kom hierdie ding. Dis verdoemend. Onthou jy hoe kwaad was almal gewees oor daai Gupta landing op Waterkloof? Ja, ja. Insluitende Gwedi Mantashe wat so vir 'n oomblik besluit het om 'n bietjie konsekwent te praat en so. As mense kan verstaan wat hy sê. Ja, jy weet en ek meen sy oggend en aand praatjies, never mind sy oggend, middag en aand praatjies is nie eers dieselfde nie. Maar jy weet het hy was baie skerp en baie krities daaroor gewees. Dit het die hele land kwaad gemaak daai ding, die absolute vermetelheid van wat hulle daar gedoen het. Nou, boop dit alles, kom maar nou 'n onthulling en sê, daai geld wat veronderstel was om ontluikende swart boere te help in die Vrystaat, het betaal vir daai spogtroue 30 miljoen rand is ter sake. Dawie, hierdie goed gaan een of ander tyd gevolge. Mense sê, Zuma, dit lyk asof hy goed van sy rug af rol, dis soos water van 'n een se rug af. Dit is nie so nie, dit bou op, die druk bou op en op en op, een of ander tyd gaan dit gevolg. Wat is my interessant, wie is die ouditeure gewees wat die Gupta se maatskappy geaudit het? KPMG. Nou, maar hier is nou vra oor die KPMG, want hulle groot baas was self op die troue gewees. En ja, is reg. En hierdie ding kan uiteindelik reperkusies hê op 'n baie groot, en 'n maatskappy met 'n uitstekende reputasie wêreld. Daaroor kan ek my nou nie uitspreek of so nie, weet, maar ek meen, hierdie ding, soos ek sê, van al hierdie Gupta leaks, en hulle werk nou maar, die joernaliste werk nou maar, onthou daar's 'n verskriklike klomp e-posse.
En elke nou dan dis soos geraamtes wat net uit die kas uitval. Never mind dominoes wat val. Die een geraamte na die ander ene val net die hele tyd uit die kas uit en so. Dit moet een van die tyd 'n effek hê. Hulle gaan in hierdie konferensie en in hierdie beleidskonferensie van hulle. Want eintlik 'n oorlewingskonferensie is meer as enigiets anderster. So verdeeld, so swak soos wat die ANC nog nooit was in die volle 105 jaar van sy bestaan nie. Gwedi Mantashe, sekretaris-generaal het so 'n verslag ingedien van sy werksaamhede die afgelope 5 jaar. En dis 'n verdoemende oordeel. Hy sê die takke funksioneer omtrent nie meer nie. Dis faksies, dis faksiepolitiek. Die gehalte van die leierskap is besonder swak. En wie wat my so wat vir my so wat my eintlik laat lag is. Hy skryf asof hy nie self asof hy nie deel is daarvan nie. Dis soos 'n ou wat nie sy eie asem ruik nie, weet. Ek meen hy skryf oor die ANC en oor die verval en so. Hy is die sekretaris-generaal. Nee man, moenie nie, man, ek is besig om 'n ernstige punt te maak. Hy is die sekretaris-generaal van die partye. Hy moet sorg dat die ding organisatories. Nou sit hy daar en sê, "Oh, dis verskriklik, dit gaan so sleg. Dis al die faksies, daar's nie goeie besluitneming nie, daar's nie meer goeie mense nie. Dis sy skuld, hy moes dit reggemaak het." Demie. Probeer jy iets vir my sê? Ja, weet julle, dis so gemors. Mens kan net daaroor lag. Willem Mason gesels hoe bestuurde aandele portefeulje beleggings. Northmec is die grootste privaat invoerder van landbouonderdele in Suid-Afrika. Northmec versprei onderdele na 60 distribusiepunte in Suid-Afrika op 'n 24-uur siklus. The Northmec Central Parts warehouse consists of a floor area of 9,000 square meters, with a stock holding of 144,000 line items. The storage facilities are up to 12 meters. We distribute agriculture machinery parts for the Case brand. We distribute to the network of dealers and branches out there in Southern Africa. I have a staff of about 54, working on day shift and distributing parcels up to about 1,000 line items peak per day. Distributing of up to 800 parcels dispatched on a daily basis. Northmec beskik oor 'n uitsonderlike handelaarsnetwerk dwars oor Suid-Afrika en kan kliënte verseker van gehalte diens, onderdele en masjinerie op hul voorstoep. Ja, eintlik moet Dawie praat oor bestuurde aandele portefeulje beleggings. Dit is natuurlik 'n beleggingsboublokkie met redelike risiko en jy moet tyd aan jou kant hê sou hierdie een van jou keuses is waar jy geld wil belê. Nou 'n baie slim man met die naam van Rico Erns sê altyd dat jou beleggingshorison ten minste 5 jaar of langer moet wees indien jy in bestuurde aandele portefeuljes wil belê. Nou, soos julle kan sien, is daar om waarweg 3, 4 of 5 aandele myntjies waarin jy kan belê, maar die belangrikste 3 wys ek hier uit. Die slim manne bou vir jou 'n myntjie met verskillende aandele. So, weer eens is al jou eiers nie in een myntjie nie. En hierdie myntjies kan of 'n suiwer binnelandse myntjie wees of 'n myntjie met net buitelandse aandele wat natuurlik in die buiteland genoteer is. Nou, en jy kan natuurlik ook in 'n mandjie aandele belê wat regulasie 28 goedgekeur is. Dit is natuurlik belangrik vir aftreefondse of die sogenaamde verpligte gelde. Nou, 'n buitelandse portefeulje is maklik om te verstaan, maar as jy in 'n buitelandse aandele portefeulje wil belê, is dit baie belangrik om te verstaan hoe jy die geld in die buiteland gaan belê. Want as jy in die verkeerde voertuig is, kan jy baie geld verloor. Onthou, jy kan elke jaar tot 10 miljoen rand in die buiteland belê. Maak tog net seker jy doen dit op die regte manier. Just Water, gesuiverde water wat jou liggaam verdien, soos gerugsteen deur die Hartstigting en Beroerte Vereniging van Suid-Afrika. Duisende mans kan weens 'n mediese toestand of ouderdom nie 'n suksesvolle ereksie kry of behou nie. Daar is egter 'n eenvoudige oplossing, die Vacurect. Die Vacurect is 'n diskrete mediese vakuumapparaat wat betroubaar is en gebruik kan word sonder die neeweffekte wat dikwels gepaard gaan met pille en inspuitings. Die Vacurect is plaaslik ontwerp, getoets en goedgekeur deur die Pretoria Urologiese Hospitaal en die Universiteit van Kaapstad. Dit het ook FDA goedkeuring en die CE-merk. Vacurect word wêreldwyd verkoop en aanbeveel.
Nou, met die held van die jaar se groot toernooie reeds beslis in die Britse Open net om die draai, wil ek bietjie golf gesels vandag. Sedert Tiger Woods die klits kwyt geraak het, was daar tot dusver nie een knaap wat homself genoeg van die bondel kon onderskei om as die nuwe koning van die skoonvelde gekroon te word nie. Spelers soos Rory McIlroy, Jordan Spieth, Jason Day en die huidige nommer 1 speler in die wêreld, Dustin Johnson, het almal die afgelope paar jaar vir tydperke koning gekraai, maar nie genoeg om erken te word as die onbetwiste nommer 1 nie. Nou, dit kan wel wees dat dit 'n hele ruk vat voordat die volgende Tiger Woods te voorskyn kom. Maar as daar een speler tans is wat myns insiens die beste kans staan om bo die ander uit te styg, is dit Jordan Spieth. Die jong Amerikaner het met sy oorwinning by die Travelers Kampioenskap op die Amerikaanse PGA Tour die afgelope week sy totaal van PGA oorwinnings na 10 opgeskuif en sy prestasies vergelyk baie goed met die van Woods en die legendariese Jack Nicklaus. Woods was slegs 4 maande jonger as Spieth se 23 jaar en 10 maande toe hy sy 10de PGA toernooi gewen het met Nicklaus wat eers op 24-jarige ouderdom sy totaal na dubbelsyfers kon opstoot. Spieth is ook op koers ten opsigte verskoon hy van majors met 2 titels agter sy naam. Op sy ouderdom het Woods ook reeds 2 gewen met Nicklaus 1 voor met 3. En as jy kyk na die manier wat hy sy mees onlangse toernooi gewen het waar hy ingechip het uit 'n banker uit om die uitspeelronde te wen, wel dan kan jy sien dat Spieth is 'n man vir die groot oomblik. Ons hou hom dop, onthou die Britse Ope wat begin oor so 'n paar weke. Ons kyk wie wen die volgende 2 groot toernooie hierdie jaar. Hierna is het oor na Renet om te begin met vandagse kos. First Choice lip lekker vanillevla is beskikbaar in 200ml, 500ml en 1 liter langlewehouers. Heerlik, warm of koud. Leopard's Leap se Chenin Blanc 2017 is die perfekte pasmaat vir vars seekosdisse of Suidoos-Asiëse geregte. Nou ja, soos julle gehoor het, vandag Leopard's Leap se Chenin Blanc 2017 en daarbij maak ek vir ons 'n Duca hoender pasta. Nou voor julle almal vir my skree, maar dis winter, hoekom witwyn? Daar's goeie redes vir witwyn in die winter. Hierdie wyn spesifiek pas in by hierdie wonderlike geure. Suurlemoentert, heuning roosterbrood, warm geroosterde neute en dan karamelspringmielies. Wat wil jy nou meer hê? Dit laat jou aan warmte en dan ook aan soetspeserye dink. So my keuse was om na iets te gaan met Duca. Ons het al Duca gedoen hierso, maar ek gaan hierdie nou spesifiek kombineer saam met 'n hoendergereg en pasta daarbey. So altyd eers in die pan 'n klein bietjie olyfolie vergeur. Ek het sommer vandag nei valleisinne wat natuurlik saam met Willow Creek is. En dan gaan ek, omdat ek so geseend is, 'n bietjie knoffelbotter insit. Jy kan ook van die knoffel olyfolie gebruik of jy kan vars knoffel fyn maak en daarmee begin. En dan het ek hoenderborsie, maar net dat dit nie te vetterig is nie, maar as jy van 'n bietjie meer donker vleis hou of selfs van die velletjie in die hoender, kan jy ontbeende hoenderbors onder duitjies gebruik. Die gaan ek nou so bietjie braai in die pan. Nie te veel op 'n slag nie, sê in Engels, don't crowd the pan. Die rede is, as daar te veel in die pan is, dan begin daar water ontsnap en die water bly tussen die goeders en hulle kook, hulle braai nie. So die gaan ek lekker bruin braai. Dan gaan daar bygaan 'n bietjie blou kaas. Klem op bietjie. As jy baie van blou kaas hou, kan jy die klem op die baie sit, kan jy meer insit daarvan. Room. En dan as jy jou pasta gekook het, gaan jy so bietjie van daai pasta water in hierdie saus insit, laat hy net loskom en lekker sauserig bly. Later kom ek by die Duca, maar eers nou by die hoender se gebraaiery en die Louise wat gesels met Albert Maritz ons gas vandag. There are things in life which people just love. Little things. Big things. Beautiful moments and great memories that they only entrust to one. We want precious possessions to be well protected and faithful friends to be handled with the utmost care. We want recipes to be perfect and food to be always fresh. For everything you really love. That's Miele. That's immer besser. Wel, soos gewoonlik het ek eerste kans met ons gas Albert Maritz. Jy het onglad nie enigszins kennis bekendstelling nodig vir ons mens nie. Jy is al meer as 40 jaar lank aan die bedryf verskillende velde. Wat staan vir jou uit na so 'n lang tyd? O, ja, kyk, was dit nie vir konings nie, jy weet. En vir mense dat hulle so lank geheue het nie en dat
hy so gereeld heruitgesaai word nie, dan was dan ek baie bekendstelling nodig gehad. Ja. Wat het hier konings gebeur? My seun is pasgebore. Hy was 'n jaar oud. Hy is nou 27. Soveel jaar gelede was konings. Oké, okay, goed. Ek onthou dit beteken dat ek is so oud. Ja. Ek onthou dit. Ek het is verslind as kind. Ons het gehang en gewag elke week. Maar jy moes ook, jy's te jonk. Jy moes ook na heruitsending gekyk. Moes ek? Ja. Oh, okay. Nee, wat as, nee, ek, dankie, dankie, as jy daar oorspronkelijk in gedaan, wat die bietjie grys gelek al daar. Daar is jou sien op kam. Oeh, wow. Mag ek ook kyk? Ja. Waar is hy? Hy is, ja, prachtig. Ek weet, waar is hy? Daar op die skerm, daar laat daar even draai. My sien, die prachtige foto wat vriendin Renet nachtegaal geneem het van ons drie. Ek dink ek was ook daar in beter kondisie. Was tans so 2-3 jaar gelede. Ja, nou sien ek die skerm. Sien nou, wat het gaan gebeur in die tussentijd dat jy nie meer in so goeie kondisie is volgens jou nie? Nee, dit is net tyd. Dit is net die sand wat deur die uurglas loop, jy weet. Nee, ek is eindelijk in top notch, né? Al ek het die vir jou so. Nee, soos hulle sê, goeie wijn is wat ons verouder. Wat, jy is onlangs ook ten spuite van al die heruitsendings ook in baie prominente flieks. Mans is my pa onlangs gesien, Modder en Bloed, en dan natuurlijk was jy nou in Heidi onlangs. O, ja, Heidi, dit was dit is ook een kindertijd gunstelik, ja, wat nou weer terugkom. Ja, kyk, die ouwens, ek wil nie vreselik graag vorige hoorspeel optree of niks van die aard nie. En dan gebeur het nou so, elke nou en dan dat iemand vir my sê, sal jy in die toneelstuk speel, en sê ek nie, maar glad hoegenaamd nie, ook een vraag, so lelike vraag, die maak my sê nou weer achtig. En dan sê hulle, nee, maar laat nou iemand ons in die steek gelaat. Dan sê ek, nee, maar dan moet eerst twee mense jou in die steek laat. En dan kom hulle met die tweede ene, nee, maar daar is nou nog weer een ding verkeerd. Dan sê ek, nee, nou, ek kan altyd net jou derde keuse wees. Dan stem ek nou uiteindelik in, jy verstaan. Maar Heidi, toe hulle vir my vraag, want die ou moet een bietjie sing ook, en ek is baie lief daarvoor. Toe sê ek, nee, maar ek dink, dit is die moeite werd om hierdie triek te doen, jy weet. En dit was een louter vreugde, en het was lekker mense om jou saam te werk. Die groot liekie wat ek nou gehad het, is geskryf deur Frans van Turien en Esther von Waldstreep, en sy toevallig jare gelede in Rooi Koppiekie, yeah, ook die liekie geskryf wat ek en June van Mersch saam gesing het. Ek was Rooi Koppiekie se ma, en ek het een lekker falsetto stem gehad. Jy weet so, ek kon nogal hoë note haal, ne? En dit is die mooiste liekies. Jy weet, Esther het net een ongelooflike talent, en die mooiste liekie wat ek vir ou Heidiekie kon sing. Sy is ook een van ons komedietalente in ons land. Ja. Dit is so lekker om jou te gesels en die tyd gaan loop soos 'n wille hingsie onder ons uit. Kan ek so klein bietjie later weer met jou verder gesels? Dankie, Louise, graag. Dit maak so. Ons kyk nou na 'n nuwe leefstylontwikkeling langs die kus van Swakopmund in Namibië. Daarna gesels daarby met die uitvoerende hoof van AdCam. Op Saterdag 5 Augustus word daar groot fees gehou in Swakopmund en jy is genooi. Swakopmund is 'n skilderagtige dorp in die skerelkus van Namibië en spog met unieke Duitse boustyle en uitsigte. Die dorp is 'n gewilde toerismebestemming met volop aktiwiteite soos valskermspring, 4x4 visvang en ander see, sowel as woestynaktiwiteite. Dit is hier waar die Namibwoestyn kennis maak met die Atlantiese Oseaan, waar die Plats aan Meer winkel en leefstylsentrum ontwikkel is. Dit is 'n landmerk wat 'n nuwe standaard stel, ontwerp in harmonie met die natuur. Die Plats aan Meer ontwikkeling spog ook met 'n unieke kleinboothawe. Plats aan Meer dien as bestemming van eerste keuse vir inkopies, ontspanning en vermaak. Die lekker hiervan is dit, dat dit is 'n veelvoudige waterfront, amper soos het kleinste van die Kaap, as ek dit nou so mag stel. Ek dink wat dit uniek maak is dat jy het inkopies, jy het woon, lekker eet en hawe. En die kombinasie in die geskiedenis van die wêreld nog altyd 'n suksesvolle langtermyn belegging gemaak. Die Plats aan Meer leefstylontwikkeling is op die drempel van inkopiefasiliteite, die strand en hawe, met 'n onvergeetlike uitsig oor die oseaan. Hierdie wooneenhede spreek van luksheid met Duitse, Italiaanse en Switserse afwerkings. Kom besigtig gerus hierdie pragtige eenhede, nou te koop en bemark deur Pam Golding Properties. Op Saterdag 5 Augustus word hier lekker fees gehou met 'n kombinasie van Namibiese sowel as Suid-Afrikaanse kunstenaars. Jacques Vermaak, sowel as Giselle wat Namibiese harte gesteel het met haar treffer Suidwes, as ook Nadine, Liani May en Ampie gaan die gehore op hulle voete hê. Kom kuier 5 Augustus saam met ons by Plats aan Meer en geniet die fees.
Vir meer inligting, kontak gerus ons agente. Sien jou 5 Augustus by die Platse Meer Musiekfees. Ontbyt sake, soos julle weet, gaan oor sake. En nou ek gesels met Marius Wannenburg, hy is die uitvoerende hoof van AdCam. Marius, goeiemôre. Hi Davie, dankie. Baie welkom. Baie dankie. Wat op aarde is AdCam? Jong, dat is een kort antwoord en een lang antwoord. Die kort antwoord is, dit is een advertentiebord met LED-ligte binnenkant wat dit dan verlig in die aande. So, hierdie advertentiebord word nou opgesit waar? Vertel my daarvan. Ek sien net 'n brosjure staan gewoon. Ja, dit is eintlik net makliker om te sien waarvan ons praat, want jy weet, dit kan eintlik enigiets wees as jy nie 'n prentjie by het nie, maar ja. Daai wys nou mooi wat dit is. Nou, ons teiken mark is hoofsaaklik winkelsentrums met hoë vloei van verkeer. Okay. En die rede is omdat dit nogal baie funksionele addisionele funksies in het in die borde. Eerstens daar CCTV-kameras ingebou. Dit is ook een jamming device sensor, nou Afrikaans is seker een sein blok sensor. Ja, dit is maar, die karre wat so gesteel word. Ja, dit is een groot probleem, dat het epidemie geraak in Zuid-Afrika. En hierdie borde sal dan alarm laat afgaan, nie, omdat wat iemand probeer om dit te gebruik. So hierdie skerm word nou typisch in een parkeerplek geïnstalleer? Ja, dit is nie een skerm wat, soos LED-skerm wat verander nie, dit is net een lightbox. So, dit is een vaste advertentie wat daar ingaan. En die adverteerder betaal ons dan per maand een sekere bedrag om wat te adverteer. Die perceel-eienaar gee dan toestemming of gee die reg vir ons om te installeer, omdat hy dan daar extra dienste kry. Hy kan onder andere die kameras, kan jy met die cellfoon of met die tablet, kan jy enige tyd van op enige plek in die wereld, kan jy ingaan en kan kyk wat daar aangaan. En jy kan selfs so ver as 5 dae terug video terugspeel van incidente. O, so hy neem alles op dan laas, en dan jy moet net die nodige applicaties seker aflaai. Ja, dis 'n gratis applicatie. En so waar word dit tipies geïnstalleer? Kyk, die winkelsentrums is maar die hoofteiken. Ons doen ook mediese sentrums. Skole is nou ook, wat skole sal belang. En soos ek sê, eindelijk, ons, solang daar redelike vloei van verkeer is, dit gaan maar oor die advertentie. Dis een bader deal en hier is een win-win situasie. Ja, ja, die eienaar van die perceel kry die sekuriteitsdienste verniet. Al wat hy doen is, hy gee toestemming. Hy gee sy plek. Ja, hy gee sy plek. En ons gaan dan, ons kry die adverteerder en ons sit die adverteerder in. Ja, maar ek sien julle gee ook 'n franchise geleentheid hiervoor. Ja, jong, die aanvraag was net oorweldigend gewees. Weet, die kry baie sal hulle iemand toe gaan en dit aanbied wat hulle dan nie wil hê nie. So ons het die hele idee nou gefranchise. As jy 'n franchise koop jy dan 'n gegewe geografiese area die reg om dit te installeer. Ons indien jy dan kontrakte sou vasmaak, kom sit ons die palle vir jou in. Daar's baie ondersteuning van hoofkantoor of soos jy tipies van 'n franchise sal verwag. Ja, ja. En wat word dan van die franchisee verwag alles? Kom ek maak die ding net oop. Jesus, so, kyk net daarse. kyk, die franchisee moet eintlik maar net die kontrakte kry met die persele. Ons ondersteun ook daar, ons het ook self mense wat uitgaan en daai kontrakte vasmaak. Dan moet hy die installasie daarvan net oorsien. En die verkoop van advertensie, wat weer eens ook ondersteun word deur hoofkantoor. Ons kan ook nasionale adverteerders, maar hy kan ook dan in sy gegewe area adverteerders kry. Om dan die palle om advertensies in te kry. Wat type van opbrengste, wat kan mense verwag hê? Jong, dit is maar soos enigiets, as jy hard werk, kan jy baie geld maak en jy moet net die installasies kry. Die opbrengs op hierdie stadium is naby aan 50%. Wow. Wat is jou opbrengs, jou return on investment, wat is dit die, wat jy terugkry op die palle, op die koste van die palle wat jy installeer. So, een typische pal betaal homself binnen minder as 2 jaar af, en dan is dit net een van wat recurring income. So, eindelijk wat jullie hier so doen, jullie bring eindelijk het verskillende partijen bij elkaar om een sekere probleem in Zuid-Afrika op een manier aan te spreken, en is dit eerlijk misdaad? Absoluut. Weet, niemand kan sonder advertentie wegkom, nie, wat bezig het hier staan, jy het nodig om het adverteer. Wat dit lekker maak is, dit is een bekostigbare advertentie, en dit is ook baie getekend. So, as jy in een sekere area jou precies wil adverteer, of buiten advertentie het baie populair geraak, as gevolg van die oorgang, weet, die on-demand televisie wat mense hier staan kyk, begin hulle TV-advertenties uitsnui, so adverteerders kyk ook na ander opties, en hulle wil ook baie meer geteken adverteer, in een sekere area. En terselfde tyd doen jy natuurlijk een groot guns aan ons allemaal in termen van sekuriteit in die land. Marius Wannenburg, hy is uitvoerende hoof van AdCam, ek moet vir sê, ek dink hier is een redig ware oorspronkelijke idee, wie dan gedink? Dankie, hy is uitvoerende hoof van AdCam, inderdaad oorspronkelijk. Tijd vir die ontbytsake kalender, en daarna vind Jan Harm by Pieter de Waal uit, waar hy sy volgende focus gaan doen. RSG Blokraai toernooi word gehou van 18 tot 22 Julie by die Vrystaat Kunstefees in Bloemfontein. Vir meer besonderhede hieroor skakel Albi. 'N Kerkbazaar vind plaas op 29 Julie by die Hervormde Kerk in Ermelo. Die kontakpersoon is Piet.
En nog 'n kerkbazaar word gehou op 29 Julie by die AP Kerk Waterberg in Nylstroom. As jy meer hieroor wil uitvind, bel vir Jaco. Die Wilde Vy 4x4 gesinsdag vind plaas op 29 Julie in Burgersfort. Vir meer inligting skakel Ilse. 'n Clarence klipkouer uitdaging word gehou op 5 Augustus by die plaas Memmies Trust tussen Clarence en Bethlehem. Die kontakpersoon is Frans. En laastens word daar 'n brood en biltong aand gehou op 5 Augustus by die AGS Bethesda in Brakpan. Rig navraag aan Hester. Die kalender met volledige kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons webwerf. Tyd om te gesels oor ons fokusse. Pieter de Waal wat saam met ons kuier vandag. Pieter, jou volgende fokus is een waarna ek baie uitsien elke jaar. Is my een van my gunsteling fokusse, vertel ons van hom. Ja, dit het weer tyd geword vir Namibië. So die hele Namibië gaan ons 'n bietjie kyk na wat doen hulle daarso en ons beplan die program uit te saai die 14de Oktober in daardie week. Eindelik 'n simpel vraag van my kant af, maar waarom Namibië? Ons word baie sterk ondersteun deur die Namibië gemeenskap. Ons kry gedurig 'n navraag ook oor vanuit Namibië en 'n Platsmeer is 'n goeie voorbeeld daarvan wat net nou uitgesaai het. So dit is weer tyd om aandag aan Namibië te gee. Namibië is 'n groot land. Ja. Fokus jy op die hele land of gaan jy op spesifieke areas fokus? Ja, ons verwelkom enige navraag, maar ons gaan hierdie keer volgens beplanning gaan ons weer kyk na die Windhoek-omgewing, maar dan ook die Swakopmund-omgewing, daai kusgedeelte daar gaan ons 'n bietjie op fokus. Hoe kan mense jou kontak om hierdie navraag te maak? Wel, die maklikste hier is hulle kan my enige tyd op my selfoon skakel. Die nommer is op die skerm. My e-pos is dalk die beste op die oomblik en ek kom terug na hulle toe want ek beplan op hierdie stadium om so in die eerste week of tweede week van Augustus in Namibië te wees om hulle persoonlik te kom sien. Yes, ek weet ek bied altyd aan, maar kan ek nie hierdie keer saamgaan nie. Maak vir my plek daar in jou bagasie asseblief. Baie sterkte met die fokus en stuur asseblief groete vir al die Namibiërs. Maak so. Dankie. Ja, nou oor na lees en geniet. Die ontbytsake projekbestuurder se sakefokusse word moontlik gemaak deur Equestra Flexifleet. Firequill Publishing in Sunwood Park, Boksburg is 'n uitgewer met plaaslike en internasionale outeurs wat fokus op die terreine van wetenskapfiksie, fantasie en die bonatuurlike, sowel as romanse. Firequill Publishing voorsien 'n effektiewe bemarkingsstruktuur aan skrywers vir die eerste jaar van publikasie. Hulle bemarking is daarop gerig om boeke op die rakke van winkels soos Exclusives, Fascination Books, C&R en P&A te plaas. By Firequill Publishing bied ons ondersteuning aan Suid-Afrikaanse skrywers in genres soos fantasie, paranormal, wetenskapfiksie, en genres wat nie regtig bekend is in Suid-Afrika nie, maar ons het die skrywers vir dit. Die design gedeelte Firequill Design doen die omslag van boeke en die typesetting van binne hoe die boek lyk en ons maak alles, ons help skrywers wat graag self wil publiseer om hulle boeke op standaard te kry sodat hulle dit kan doen. Boekfokustyd, en as jy 'n voornemende bruid is, moet jy nou mooi luister. Want my boek vandag is hierdie een, my bruidsboek, deur Christine Ferreira en Marielle de Vos. Waar was hierdie toe ek laas jaar getrou het? Dis 'n ideale, omvattende trougids vir elke gelowige bruid. Hierdie pragtige bereboek is vol raad oor praktiese dinge, soos die voorhuwelikse kontrak, jou trourok en skoene, jou gevolg, blomme, dekor, foto's, video's en die onthaal. Dit berei ook die bruid op geestelike vlak voor oor die huwelik en troubeloftes. My boek vandag is vir die bruidegom om ook homself geestelik voor te berei vir alles wat daar in daai boek gaan gebeur. Kyk hoe dik is daai boek, nê? Maggies, die bruidegom boek is 'n dun oukie wees. Nee, ek spot met julle. Ek het vandag hierdie boek 'n Wolf in Skaapsklere en ander Afrikaanse idiome deur Kobus Galloway. Nou, hy is die skepper van Idees vol vreespotprente en in hierdie boek bring hy 150 idiome byeen, elkeen geillustreer met 'n grappige volblad spotprent en 'n kort verklaring van elke idioom se betekenis. Kyk so 'n bietjie hierso, nê. Hierso is ene wat sê ons ken hierdie ene baie goed, nê. Sy sit op sy kop. Ag, hy het sy kop sit verloor. En dan aan hierdie kant sê vir iemand ore aan sit, nê. Daar sit hy vir die man. Ah, sy vra sy ore vir my kop af.
is nog. Ik zoek kraai. Ik heb dit gegooid achter op die plakker gekeken. Hier staan fictie hoor. Je zal nou hoor hoe voor mij belangrijk is. Mijn boek vandaag is een speerverhaal geschreven door Skalk Skoombie, Rooi Harring. Het is een baie snaakse verhaal en speel af in die Suid-Afrikaanse restaurantbedrijf. Die vooraanstaande celebrity chef Hartman Swiegers wordt vermoord tijdens die openingsavond van Tijdloos, zijn nieuwe restaurant in Pretoria. Wat volg is een dolle vaart op zoek naar die moordenaar. Hierdie roman is vlijmscherp met verskeie kinkels geskryf deur 'n veelbekroonde skrywer. Renéki, ek is baie bly jou restaurant is Rooi Tamatie en nie Tydloosie, want dan was jy nou dalk. Jy moet pas op. Daar was te veel. Moenie dat iemand idees kry in hierdie boek oor wat om te chef te doen. Hierna maak ons die wenners van verlede, ek verskies tog. Hierna ons maak die wenners van verlede week bekend en gee nog pryse weg. Soos julle weet, soos elke week. Dames en heren, meneer Snotkop. Ik ken ze wat sterker. Dan heb ik jou een ding of twee gewijs. Ik ken ze het sterker. Dan het ons al lang al saam verdwijn. Ek wens ek was fikser. Dan het jy my laat lang al raak gesien. My kar a bietjie blanker. Dan kon ons in my kar vry by die vlieg. Wow, as ek net bietjie meer gevoel gesit op school. Wow, een bietjie minder van rock and roll gedroog. Maar ek het nie. En jy bly sexy en hier onder. Dit was nou 'n uittreksel uit laas jaar se Krone 3 vertoning waar hulle Cool soos Koos Kombuis gesing het. En die volgende Krone vertoning is weer einde Julie, so om julle lus te maak gee ons 5 DVD's en series weg van verlede jaar se vertoning. Om in te skryf, SMS jou naam, adres en die woorde Krone 3 na 34084. Die sluitingsdatum donderdag 6 Julie. Ek gaan vir julle nou vertel wie die wenners was van die Jan Smit se boeke, maar ek wil net kyk kan ek wys gou haar skoene toe. My skoene. Ja, kyk hoe. Kyk hoe skoene hoe rooi is dit. Het jy al lewe sulke rooi skoene al gesien op aarde? Ja! Werk hulle met batterye hierdie skoene? Ja! Yes! Vir die eerste keer het ek nie paar hakke aan nie, nou wys jy my plat skoene sieskaam vir jou. Verlede week het ons van daardie boeke van Jan Smith weggegee en die wenners daarvan is Sarah Nel en Frans later gaan. Baie geluk. Julle beter het geniet. Davie is baie jaloers dat julle so 'n boek gekry het. Hoor, so wees lekker saam. Onthou ook dan van ons lekker groot webkompetisie waar ons 'n wegbreek na Botswana weggee. Julle sal die inligting daarvan slegs op ons webwerf kry, so gaan kyk gerus en skryf in. Al die inligting is op ons wenalweer blad gelaai. Oor nou is ek eers jaloers oor Botswana. Is dit? Ja, Botswana en die boeke. Ja. Kies ene man. Renet, wat maak jy daar? Ontbytsake se webwerf wil jou lewe makliker maak. Daarom is die kontakbesonderhede van al ons programdeelnemers wat weekliks op Ontbytsake te sien is, ook beskikbaar op ons webwerf. Klik net op Sake Fokus. Leopard's Leap se Chenin Blanc 2017 is die perfekte pasmaat vir vars seekosdisse of Suidoos-Asiëse geregte. Hi Eloise, ek weet hoe jy voel. Dawie dan eendag my kouse vir die mense gewys. Nou hierdie gereg kom van 'n klein plekjie in Stellenbosch waar ek baie lief was om te eet en 'n klein rukkie by gewerk het. Hy's daar in Kerkstraat. En hierdie gereg is net iets wat 'n mens maak omdat dit lekker is. Partykeer kies jy 'n gereg vir sekere redes, soos in die mode of dit is nou maar net pas by hierdie of pas by die geleentheid, maar hierdie ene kies ek oor en oor omdat dit regtig lekker is. Nou die hoender het nou al bietjie gebraai en ek het room bygesit. En dit is nou lekker dik. As jy 'n goeie kwaliteit room het, dan gaan dit lekker dik wees. En dan om dit 'n bietjie meer sousrig te maak, gebruik jy van jou pasta se water. Want dit het nog so 'n bietjie gluten in van die pasta wat natuurlik nou nie daai sous heeltemal gaan verdun nie. Hy bly hom bietjie aan mekaar hou. So dit gaan daarby en dan kyk hierso, ek het net 'n klein stukkie kaas gebruik. Jy kan meer gebruik as jy wil. Ons gaan nou proe en dan gaan ons besluit of ons meer of minder. Ek is nie alleen hier nie, ons eet saam. Dan vir die doeka.
Nou interessant, ek het 'n bietjie gaan kyk waar kom hierdie naam vandaan. Dit is 'n Egiptiese ding. En dit beteken om te stamp, to pound. En natuurlik kan jy dink, dit klink so doek doek doek. Nou ja, doeka. Die bestanddele van doeka kan verskil. Dit is 'n speserymengsel. Hulle noem dit ook die arme man se gereg, want hulle gebruik dit as geurmiddel by brood. Wanneer hulle niks het om te eet nie, dan dip hulle die brood hier in en hulle eet en dit is heerlik. By dieselfde restaurantjie in Stellenbosch kan jy brood as 'n voorgereg kry met hierdie doeka by. So, myne kry geroosterde sesamiesaad in. Ek het dit eers in die pan gerooster. 'N Bietjie hasselnete, jy kan ook amandels gebruik. Hasselnete is baie duur. Klein bietjie groen kruie. Soos Timmy, hierdie een is so 'n kruie mengsel en dan baie belangrik komyn gaan in en koriander. O, daai was die koriander. Gemaalde, grof gemaalde koriander want jy wil 'n bietjie tekstuur ook hê. So hy gaan bo oor en dan kry jy daai knarserigheid by. Hier is die groen kruie, is nie speserye nie. En laastens klein bietjie loopsuiker. Kyk, hy loop amper van self. Hulle bly mos nie stil staan. So, en dit word dan fyn gestamp. Ek gaan dit nou nie op kamera doen nie, want dan gaan ek nou doek doek raas hierso. So die kom ons wys, wil julle hoor? Daar's hy. Daar gaan hy. Jy kan dit natuurlik ook in 'n elektriese speserymengertjie gooi as jy wil, maar 'n mens wil dit ook nie te fyn hê nie. Alles heerlike teksture wat bymekaar kom. Maar daar gaan die program nou eers 'n bietjie aan terwyl ek doek doek stamp aan die doeka. Willow Creek se Estate Blend Extra Suiwer Olyfolie is 'n wenner in die gemaklike Squeeze Me Bottles, beskikbaar in 500ml, 750ml en 1 liter. Ontbytsake projekbestuurder Pieter de Waal beplan 'n sakefokus in ons buurland Namibië en ons nooi alle Namibiese sake-eienaars uit om vir Pieter so gou moontlik te kontak. Hierdie is nie 'n geleentheid wat jy wil mis nie. Dit word uitgesaai op 14 Oktober. Albert, so. Ek en jy kry nou gelukkig nog klein bietjie kans om met mekaar te gesels. Die laaste 40 jaar het jy verskeie goed gedoen as regisseur, akteur, vervaardiger. Seker is stupid vraag, maar wat is vir jou gunsteling medium? Weet jy, ek was baie mal oor die televisieregie wat ek gedoen het in 'n stadium. Van eie optrede was ek ook alweer baie mal oor klanking. Snaaks genoeg, nee. Was vir my verskriklik lekker. Ek dink dit was nie 'n gesonde industrie eintlik nie. Jy weet, jy moet liewer jou eie goed vervaardig. Maar dit was vir my fascinerend. En laat dit nou nie te sprake is die lekkerste medium nie, maar die belangrike medium en dis iets wat ek eers wil sê want dis altyd iets wat ek los vir laaste en dan vergeet ek dit en dit is ek het vir klomp jare opvoedkundige teater gedoen. Daar's 'n vrou in Wellington, sy was destyds in die Parel, so by 2000 rond met die naam Maritje Besuidenhout en ek glo sy is 'n engel op aarde. En sy werk as 'n maatskaplike werker vir 'n kommersiële maatskappy en sy het eendag gehoor dat ek praat die hele tyd van met skole en opheffing en die en daai, jy weet. En toe het sy my gebel en toe het daai ding begin wat eers begin het met die brons wat kinders maar by hulle kan hê op 'n gegewe dag, jy weet. En so in goeie geloof het daai maatskaplike tak in wat toe in Parel was in Wellington begin met hierdie ongelooflike werk. En weet jy, dit het die ongelooflikste afmetings, ekskuus om dieselfde woord so baie te gebruik, maar dit het die wonderlikste afmetings aangeneem. Die laaste keer wat ek saam met hulle projek aangebied het, het hulle vernuftig elke sent omgedraai en so 600,000 mense met drie verskillende produksies in drie verskillende tale bereik. Sjoe. En dit het gegaan oor tering en hoe om dit te bekamp of te hanteer as dit daar is. HIV vigs, hoe om dit te bekamp of te hanteer as dit daar is. Die mishandeling van kinders. Jy sal my nie glo nie, in een van ons projekte het skryf ek nou die toneelstukkies en dan het ek vir Lise Beekman altyd gevra om die musiek te komponeer. En dan toerle met die twee akteurs wat dan al die rolle moet speel, ja. Die stel moet ronddra, die klankapparaat moet ronddra en 'n maatskaplike werker en 'n mediese suster. En weet die raakpunte was van so aard nou met die huidige wat ons nou daar in die Kaap gehad het.
Een van die stories was van een dogtertjie wat deur die loseerder gereeld aangerand word, jy weet, seksueel geteister word en namens nou die incident in die Kaap. Wat jy bloot op afkom wanneer jy in die hof, in die kinderhof in Goodwood gaan sit en luister en dit is wat die wêreld mee gekonfronteer word en 'n goeie teenvoete is gaan na die mense toe en sê dat jy hoef dit nie te beleef nie. Jy weet, daar was in 'n stadium omdat hulle 'n posbus gehad het wat jy kon by die skole opsit en dan 'n onderwyser wat 'n mentor was, dan kom 'n kind anoniem. Was daar arrestasies van oortreders deur hierdie projek? Is dit ietsie wat jy wil as 'n legacy hê dat jy by sulke werk betrokke was? Ek weet nie of legacy enigsins ter sprake is nie. Ek sou graag wou sien dat die hele wêreld meer glo in die krag van opvoeding. Op daai sterk noot gaan ek vir jou verlaat en jy en Dawie gaan lekker verder gesels. Ons weet nog nie oor wat nie, want jy ken vir Dawie. Julle gaan dalk spelonke binne gaan. Ja, nee, ek hoor hulle 'n paar manne aanrand vir oggend. Hoesoe ek sit net so. Nee. Ek sal nou so klein bietjie met hom gesels, dan nie, want jy is hier op 'n lekker vibe en dat ek nog kan gesels met jou oor wat verder aangaan in jou lewe en wat nog vir ons voor lê en wat jy nou mee besig is. Dankie vir die lekker chat. Ons kyk nou na Trek en daarna begin Jan Harm met vandag se sake fokus. Trans-African Concessions is 'n padkonsessiemaatskappy wat die N4 tolroete van Tshwane na Maputo uitbou, bedryf en bestuur. Trek is verantwoordelik vir 'n 570 km stuk pad waarop 6 tolplazas voorkom wat ook deur die maatskappy bestuur word. Die N4 bied sommige van die mees skilderagtige uitsigte in Suid-Afrika, sowel as 'n fees van historiese en geologiese kenmerke. Ontspanningsopsies is volop langs die N4, waaronder sport- en natuuraktiwiteite, sowel as restaurante en ander kuierplekke. Die N4 hoofweg voldoen aan die hoogste internasionale standaarde. Trek se noodhulpdiens staan bekend as Trek Assist en is 7 dae per week beskikbaar om bystand te verleen tydens noodsituasies en om reisigers se veiligheid te verseker. Padgebruikers het ten alle tye toegang tot 'n 24-uur hulplyn na oproepsentrum en padbystand wat gratis aangebied word vir 'n gerieflike en veilige reis. Welkom by vandag se sakefokus in die Dinokeng omgewing van Gauteng. Dit is 'n gewilde area vir toeriste met sy ryk tradisionele kultuur, geskiedenis en natuurlewe. En die beste is, dit is net 'n klipgooi van Johannesburg en Pretoria. So ons begin deur te kyk na die Dinokeng Wildreservaat wat beslis 'n besoek werd is. Dan ook na Groot Pampoene en besighede in Cullinan en Derdepoort, onder andere Tenez, en daarna gesels Eloise met Sanet oor die dieetplan. Dinokeng Wildreservaat is op die Eland en Pinaars rivier naby die dorp Cullinan noord van Pretoria geleë. Die reservaat van 18500 hektaar is in 2011 geopen en bied 'n tuiste aan onder meer leeu's, olifante, renosters, kameelperde, sebras, luiperds en buffels. Die groot verskeidenheid voëlspesies sluit die rare bloukraan in. Die reservaat beskik oor 'n uiteenlopende reeks terreine en plantegroei, van bosveld tot wywende grasvlakte en vloedvlaktes. 'n Wye verskeidenheid akkommodasieopsies is beskikbaar, soos tentkampe, karavaanstaanplekke, chalets en lodges. Aktiwiteite in Dinokeng Reservaat omvat wildbesigtigingsritte, bootreise, staptogte met gidse, bospikniks, lugballonritte en hengel. Die Cavalier Groep met hoofkantoor in Cullinan is waarskynlik een van die enigste ten volle geïntegreerde waardekettings in rooi vleis ter wêreld. Veldpersoneel skakel daagliks met veeprodusente dwars oor Suid-Afrika om vee te werf vir die Cavalier Groep. Jongvee word eers in die Cavalier voerkraal afgerond, terwyl vee wat markgereed is, direk na een van die Cavalier abattoirs versend word. Beide abattoirs voer in 'n hoogst moderne ontbeen- en verpakkingsaanleg in, waar rakgereed produkte vir 'n toonaangewende Suid-Afrikaanse supermark verpak word. Die feit dat kwaliteit vanaf die plaas tot op die rak in een soemlose aksie bestuur word en dat alle verslagting, ontbening en verpakking onder een dak geskied, stel Cavalier in staat om 'n produk van ongeëwenaarde kwaliteit te verseker. Cavalier bestuur in samewerking met Woolworths 'n baie spesiale program vir free range op beide bees en skaap. En ons wil graag alle veeprodusente uitnooi om met ons kontak te maak en deel te raak van hierdie besonderse program. Die
Hierdie jaar is die 14de Goliath van Gat pampoengroei kompetisie deur Cullinan Boere Unie aangebied. Hulle het 'n nuwe SA rekord pampoen van 556 kg ingeweeg, gegroei deur Hugo Leroux van Montana Pretoria. Die spesiale Dill Atlantic saad word ingevoer van Amerika spesifiek vir die Goliath van Gat kompetisie en sal weer beskikbaar wees by TLI SA se kantore in Silverton Pretoria. Planttyd is September tot Oktober en die 2018 kompetisie sal einde Maart volgende jaar plaasvind. Daar gaan ook pitte beskikbaar wees van hierdie jaar se rekordpampoen. Al die pampoene wat ingeweeg word tydens die kompetisie word geskenk aan welsynsorganisasies wat dit verwerk en versprei aan behoeftige mense en gemeenskappe in en om Pretoria. Bushman's Rock Country Lodge op Kameeldrif Oos buite Pretoria bied 'n gasvryheidservaring van Afrika op sy beste. Bushman's Rock is 'n gesinsvriendelike oord met hartlike gasvryheid, heerlike kos en kuier uit die boonste rakke. Verskeie tipes van goed toegeruste akkommodasie is beskikbaar. Gaste het ook die swembad, 'n spa, restaurant en kroeg tot hulle beskikking en vir die klein goed is daar 'n speelpark. Bushman's Rock beskik oor moderne ruim en uitgebreide geriewe vir privaat en korporatiewe funksies, konferensies, opleidingsfasiliteite, spanbouaktiwiteite en restaurante. 'N Eenstop vir alles. Bushman's Rock Country Lodge is 'n stukkie paradys, slegs 20 km vanaf sentraal Pretoria en 40 km vanaf sentraal Johannesburg, heelpad deur pad. Breek weg na Bushman's Rock se lieflike landelike omgewing met sy watervalle, damme en rivieroewer. Onthou jy my? Ek is Sanet van Tenas. Ek is die vrou wat die helfte van my kop kaal geskeer het vir vet. Dis 10 jaar later en Tenas werk nog steeds. Tenas se 3 unieke programme herstel die chemiese, hormonale en voedingswanbalanse wat jou vet veroorsaak. As al jou vet op jou bolyf is, is jy 'n top fat attack by Tenas. Indien jy vet is op jou onderlyf, is jy 'n bottom fat attack. En as jy meer as 15 kg het om te verloor en vet is van kop tot toon, is jy 'n all-over fat attack by Tenas. Bestel jou fat attack beginnersprogram nou. Jy kan tot 8 kg verloor. Die eerste 100 mense wat vandag bestel, kry hierdie program slegs vir R1000. Jy spaar R300 en kry gratis aflewering. SMS Tenas na 45509. Tenas werk regtig. Dan gesels ek nou juis met Sanet van Tenas. Sanet, ons ken jou reeds 10 jaar hier op Ontbytsake. As jy is terug met 'n nuwe Tenas reeks. Ek is baie bly. Dis my groot voorreg en ek wil net vir al die ou Tenas gebruikers sê, kyk, as jy in hierdie 10 jaar gewig opgetel het, is nou tyd om weer 'n keer op te staan en dadelik jou foon te vat en Tenas te SMS na 45509 en te kyk wat kan ons vandag vir jou gee om jou te help. Nou maar goed, kom ons spring in. Vertel ons dan van Tenas se Top Fat Attack program. Kyk, Tenas se 3 programme. Nou ons Top Fat Attack program is spesifiek vir die ouens wat soos 'n appel lyk. As al jou vet op jou bolyf sit, Eloise, dan is jy 'n top fat by Tenas. Nou wat baie belangrik is, hierdie vet het sekere simptome. Die oorsaak van jou gewig is gewoonlik jou lewer en juist daarom kry hierdie mense partykeer verskriklik kopseer. Hulle het vreeslik sweibrand en as hulle geëet het, breek hulle partykeer selfs winde op. Ja, regtig. En weet jy wat, jou voete is ook warm in die nag as jy slaap. Dis alles simptome van 'n toksiese lewer. En as jy 'n vrou is, dan lyk jy effens swanger. Met ander woorde, jy het 'n pragtige bene, pragtige arms, maar 'n effense boep maagie. En jy lyk regtig goed in 'n los rokkie. En mans, byvoorbeeld 'n netjie se denim met 'n los hemp, lyk goed. So as jy so lyk, dan kan jy regtig nou vir ons 'n SMS stuur met die kodewoord TENAS 45509 sodat jy ons top fat attack program kan kry en sodat ons die oorsaak van jou gewig kan behandel. Dan sê jy het ook 'n bottom fat attack. So wat veroorsaak dan vet op 'n vrou se onderlyf? Kyk, as jy nie vet op jou bolyf het nie, het jy vet op jou onderlyf. En dis gewoonlik net vrouens wat
hierdie spesifieke program gebruik. En die oorsaak hiervan is gewoonlik estrogeen. Dit is gewoonlik 'n hormoonwanbalans. Hierdie dames is gewoonlik op voorbehoedmiddels of hormoonterapie of 'n erge menopaus. En die simptome hiervan is gewoonlik siste op die eierstokke, erge PMS, baie baie kwaai, vergeetagtig sekere tye van die maand en jy sukkel regtig met vet op jou bobene, jou heupe en dan dik knieë en dik bene. So as jy so lyk, kankels. Yes. Met ander woorde, as jy saalsakke het, soos ek altyd sê, John Wayne noem ek hulle. Yes. Ja. Dan het jy ons bottom fat attack program nodig en ons het juis vandag hierdie special aan die gang, so SMS vir ons tenus is TENAZ. Maak tog seker van die spelling na 45509. Julle het ook jy het gesê as ek nou vet van kop tot toon het dan seker all over fat. Ja nee, kyk dit is Eloise. As jy vet is van bo tot onder, begin jy elke maandag met 'n nuwe dieet. En juist hierom vra ek vir jou, stuur daai SMS sodat ons die oorsaak van jou gewig kan behandel en in jou geval sal dit 9 uit 10 jou skildklier wees. Jy sal simptome hê soos koue hande, koue voete, selfs dat jy baie moeg word en depressief raak en 'n groot gedeelte hiervan kan opgelos word deur jou gewig te verloor. Baie van hierdie mense is op Eltraxin, Euphyrox, al die skildkliermedisyne en dan natuurlik 'n pankreas wat nie die bloedsuiker vlakke kan stabiliseer nie. Daarom as jy diabetes is, 'n diabetes 1 of 2, is tenus veilig vir jou ook om te gebruik. En juis hierom is dit regtig nie nodig dat jy sukkel om met jou gewig te spook en spartel nie. Ek kan ook sê almal wat meer as 15 kg het om te verloor, begin by tenus met die All Over Fat Attack program. Wonderlik. Nee, maar ek is bly dat jy terug is Sanet met jou tenus en ek wens jou baie sterkte toe met al drie van die programme en dan mense gaan die vir die special SMS hulle tenus na 45509. Eloise, ek wil net sê ons het drie programme. Ja. Dis baie belangrik dat jy weet. Ons eerste program is ons Fat Attack program. Ja, ek weet. En dan het ons ook ons beginners pack en ons extreme pack. Dit hang af hoeveel gewig jy het om te verloor en hoeveel geld jy het en jy kan met so min as R350 jou gewig verloor en ek het 30 kg in 3 maande met tenus verloor. Nee, ek is bly die proef is aan die pudding, julle beter SMS. Ons kyk nou wat alles te doen is by die Rode Plaat Dam. Die Rode Plaat Dam op die Pienaarsrivier tussen Pretoria en Cullinan is vir besproeiing gebou, maar dien deesdae as ontspanningsarea en waterbron vir die Dinokeng area noord van Pretoria. Vandag vorm die dam deel van 'n 200.000 hektaar natuurreservaat waaronder meer jakkalse, wildebeeste, sebras, impala en 'n ryke verskeidenheid voëls besigtig kan word. Die suidoewer is ideaal vir natuurliefhebbers, terwyl die noordoewer vir watersport en hengel bekend staan. Sykerts Unlimited kwekery op Kameeldrif Oos spesialiseer in die kweek en verkoop van Suid-Afrikaanse broodboomspesies. Met 'n volledige versameling van meer as 1000 moederplante, is die kwekery in staat om saailinge te kweek en beskikbaar te stel aan die nasionale en internasionale mark. 'N Verskeidenheid Afrika broodboomspesies, asook alwyne word te koop aangebied. Die onderneming bied nagenoeg die volle spektrum van inheemse spesies in verskillende groottes van saailinge tot volwasse plante aan. Die plante is gesond en gevestig, dus kan die kliënt dit met gemoedsrus aankoop en plant. 'N Reeks produkte vir die plant en versorging van broodbome word verkoop. SciCats Unlimited beskik oor 'n aanlyn winkel wat die kliënt in staat stel om in die gerief van sy eie omgewing plante aan te koop. Met vriendelike en professionele personeel wat spesialis advies lewer oor die identifikasie en versorging van broodbome, geniet SciCats Unlimited se kliënte deurgaans 'n bykoop ervaring. United Seeds in Moraletta Park lewer sedert 2005 saad van hoë gehalte aan die landboumark. Hulle spesialiseer in saadteeling en saadproduksie en bied kwaliteit en betroubare mielie- en sojaboonsaad aan hulle kliënte. United Seeds se mielie-kultivars word in Suid-Afrika gedeel en geproduseer vir plaaslike klimaatstoestande met die klem op opbrengs en droogtebestandheid. United Seeds se meerkoppige US 9610 konvensionele geel mielie is een van die mees wyd aangepaste en bestendige kultivars. Wenner van verskeie strookproewe die laaste 5 jaar oor die hele saaigebied.
United Seeds, se hulpvaardige professionele teelers en bemarkers, is altyd beskikbaar om vrae te beantwoord oor die maatskappy se produkte en diens. Jare van ondervinding in die saadbedryf het aan United Seeds die reputasie van beste klein saadprodusent in Suid-Afrika besorg. As jong maatskappy is die doelwit van United Seeds om aan hul kliënte vriendelike en professionele diens en saad van hoogstaande gehalte te lewer. Mooi Poort is 'n 18 pykie boutiek golfbaan langs die R573 so 15 km noordoos van Pretoria. Hier is ook funksiefasiliteite wat almal se behoeftes sal pas, van spanbou en verjaarsdae tot troues. Kom geniet 'n unieke ondervinding op ons 18 pykie golfbaan. Dis 'n boutiek golfbaan van 3200 meter en met halweg het ons 'n lip lekker spyskaart vir julle om te geniet en natuurlik die koudste Jägermeister in die kontry. Mooi Poort Golf Club, familiegolf met 'n tegniese baan wat selfs gesoute spelers in staat stel om kortspel te verfyn. Die Nukeng lê in die opvangsgebied van die Olifants en Limpopo riviere en daarom beteken die naam letterlik plek van riviere. Bronkhorstspruit is ook daar geleë en ter afsluiting van ons sakefokus, kyk ons nou na 'n paar besighede van daar. Die slag van Bronkhorstspruit het 4 dae na die uitbreek van die Transvaalse Vryheidsoorlog plaasgevind. 'N afdeling voetsoldate onder bevel van luitenant-kolonel Philip Anstruther was van Lydenburg onderweg om die Britse garnisoen in Pretoria te versterk. 'N boeremag van 200 man onder bevel van kommandant Frans Joubert het hulle naby Bronkhorstspruit ingewag. Toe Anstruther weier om sy opmars te staak nadat 'n brief oorhandig is, het Joubert aangeval. In 'n geveg van enkele minute is die Britte feitelik heeltemal uitgewis. Sedert 1997 vervaardig Lion Tops en Bronkhorstspruit doelgerigte seile vir Afrika. Hulle maak standaard afmetings asook spesifieke seile op kliënte se voorskrifte. Lion Tops voorsien seile vir vragmotors, damme, swembaddens, laapas, bakkies en bote. Verder maak hulle graanseile, paniere, vasmaaktoerusting vir vragmotors en selfs kantgordyne. Lion Tops se reuse inventaris eindig nog steeds nie daar nie. Hulle vervaardig nette vir vragte en bakkies en verhuur springkastele, tente, tafels en stoele vir kampering of onthale. Al Lion Tops se produkte spreek van goeie vakmanskap en kwaliteit. En hulle flink diens sorg altyd vir vinnige afleweringe. Lion Tops, net die beste in seile en vele meer. Mulderstraat 58 in Bronkhorstspruit is die tuiste van Triple S paneelkloppers. Sedert 1989 is meneer Skalk Burger die eienaar en lewer uitmuntende werk op alle soorte motors. Geen taak is te groot of te klein nie. By Triple S paneelkloppers doen ons professionele werk, so gou as moontlik, so vinnig as moontlik met geen kort paaie nie. Met kliëntediens die eerste prioriteit, lewer hulle kwaliteit paneelklop en spuitverfdienste. Alle personeel is deeglik opgelei en kenners op hulle onderskeie vakgebiede. Triple S streef daarna om net die beste te wees en hulle lang diensrekord en tevrede kliënte dui daarop dat hulle dit reg kry. As jy in die Bronkhorstspruit omgewing op soek is na 'n betroubare paneelklopper, Triple S, net die beste is goed genoeg. Hulle lewer nie net in Bronkhorstspruit te diens nie, hulle dek alle areas. Baie dankie aan ons projekbestuurder Pieter de Waal wat die sakefokus saamgestel het en ook aan al die besighede wat deelgeneem het. Ek herinner dan ook net graag dat Estelle van Staden steeds besig is met haar sakefokus oor opleiding en onderrig. So skakel haar gerus as jy nog wil deelneem. Opskud, tyd raak min. Nou is dit Dawie se beurt om met Albert te gesels. Equestra Flexi Fleet is jou totale kommersiële vloedbestuur oplossing. Hulle vervoer waarde vir hul kliënte. Just Water, meer as net water. My beurt om met Albert Marits te gesels. Jy het net vir Louise gesê jy het net so 'n bietjie van 'n makeover gehad. Nee man.
Dan gooi je mij nou heeltemal. Wat moet ik nou daarvan sê? Ek moet nou net gou, ek wil vir jou sê, ou moet versigtig wees dat jy nie soos die rugby spelers deesdae mos op die rugby veld en hulle kyk mos vir die skree om te sien of dit 'n oortreding was. Hulle kyk of dit 'n goeie move was en sulke goed, jy weet. Nou kom ek agter hierso skerms en miskien is al familie of vriende of van die werk op die skerms. Jy weet, ou moet versigtig wees dat jy nie in daai oomblik betrap word nie. Kyk weer. Ja. Maar ek moet sê jy het my net ook gesnoeker toe jy gekom het met die knippie, jy weet, en dit het my teruggegooi Rusland toe. Elke keer, weet, want ons het gepraat oor jou hare en toe noem jy knippie en toe sê ek verlore. Luister, ons praat nou met jou hierso. Dit het nou absoluut niks met my te doen. Ek wil net ek wil net jou professionele opinie hoor. Nou hoor. Jy's nou baie, jy het nou 'n klomp goeters in die vermaaklike. Ek kan mys nie 'n vermaaklikheidskunstenaar noem. Ek dink nie ek is 'n vermaaklikheidskunstenaar. Jy's 'n onvermaak. Voel jy vermaak? Voel jy baie? Jy weet, so, nee, ek glo nie ek is 'n vermaaklikheid. As ek was, het ek miskien 'n paar rand gemaak op die side man. Bietjie sang, bietjie vermaak. 'n Bietjie vermaak. Wat noem jy dan? Ek 'n kunstenaar, is kunstenaar fyn. Ek is 'n onvermaaklike kunstenaar. Ek is 'n onvermaaklike vervaardiger, regisseur en skepsel. Okay, die skepsel. In jou professionele opinie nou, as jy nou so kyk na ontbytsake en die wyse waarop ons die dinge nou hier doen by ontbytsake, jy kan agterkom is uiters gereguleerd, baie professioneel en so on. Ja, ek ken al die paadjies. Dit lyk as hy matte was, daar was soek 'n paadjies tussen die kameras deurgeloop, né? Soos die ou oom wat my buurman was toe ek 'n klein laatjie was. Hulle het net geloop tussen die kombuis, die badkamer en die slaapkamer en die bottelstoor se wat het ou dit genoem daai tyd? Of sails. Trokkie het een keer 'n week al kom stilhou. So hulle is ek ou mense, hulle was al afgetree. Maar julle het nie matte nie, so hier is die paadjies hier. Waar kom hierdie kunststorie vandaan? Kom jy uit so 'n huis uit? Jou pa was mos 'n fotograaf ou. Weet jy, my pa is 'n interessante geval. Ek het 'n beertjie boekie by die huis, né, wat hy in 1929 by die Dinkansdagviering gewen het vir die jongste kind wat deelgeneem het en hy het 'n gediggie opgesê. En ek het nogal video materiaal waar hy dit eendag vir my opgesê het. Ek het daai reeksie gemaak Impresario. En hy was deel van die reeks en toe het ek 'n opname waar hy vir my daai gediggie opsê wat hy in 1929 opgesê het. Ja, hy kon klavier speel en hy kon enigiets doen. Ek het maar hy was 'n onderwyser. So hy het amateur toneel gespeel, professionele toneel. Daai tyd was nog voor televisie. Hy het stelle ontwerp, die mees ongelooflikste goed, jy weet. In 'n stadium moes daar te veel kamers wees op 'n verhoog en toe laat hy blindingsvoorhang wat jy kan ooptrek en toetrek en hy verf aan die gehoorse kant van die blindings twee verskillende soorte tonele. So om is dit by die rivier en ander kant om is dit in die middestad. Jy weet, en dan as jy dit ooptrek is daar sitkamer die kant, ander kant ooptrek is daar ander vertrek. Ongelooflike. So ek dink vandag met my ma. Kom maar hier sê kyk. My ma was entertaining. Kyk net hierso, laat waar staan die skerm. Kyk net hierso, spesiale foto vir. Ek dink is 19. Hoeveel is dit? Wat sê die regisseur? Dis my ma. Dit is sy was 'n voorbladmeisie van 'n tydskrif daai tyd. 1947. Ja. En wow. en sy het nie haar looks gekry nie. Dis baie dik. Nee. Ek het haar middelriffie. Dis swaar seer. Nee, sy ek wil nou net gesê, ek het dit nou net gesê. Sy ek dink sy was die vermaaklike een. Sy was nogal snaaks. Ons het nog so 'n ander foto van haar ook ergens waar sy op 'n rolbaldag opgedag het as Winnie Mandela. Hulle is laat nou gepenaliseer het, né? Nee? Daar's nou tronkstraf moontlikhede vir so iets, né? Nee? Maar ja, sy het die groot pruik gedra. Okay, die onvermaaklike Albert Maritz wat ons gas is. Ons maak so vinnig gee Jan Harmer ook 'n ou kansie. Hy karring, hy wil ook so kansies so af en toe. So dis sy beurt, ons skep geasem en gesels ons verder. Brits Couriers and Removals, die nommer 1 koerierkeuse vir alle afleweringe. Gaan sonnig wees oor die grootste gedeelte van Suidelike Afrika hierdie naweek. 'n Welkoue front wat langs die suidooskus instoot wat temperature daarso effens gaan laat daal teen Sondag temperature oor KwaZulu-Natal wat heelwat hoër gaan wees as gevolg van aflandige lugvloei. Hierdie koue front en boligtrog gaan reënbuie bring in die suidweste. Sondag, soos wat beide hierdie stelsels ooswaarts oor die land beweeg, gaan die koue weer sowel as die reënbuie verder uitbrei. Neem maar net in ag dat hierdie reënbuie
oor die noordooste van die land net plek gaan voorkom, nie wyd verspreide reën wat voorspel word nie. Teen Woensdag het ons aflandige lug vloei langs die Weskus van Suidelike Afrika wat temperature hier gaan opstoot. Hierdie toestande gaan uitbrei tot langs die suid en suidooskus Donderdag met 'n volgende koue front wat die land nader vanuit die weste uit, maar die hoogdrukstelsel, die oppervlakhoog wat nou stewig is oor Suidelike Afrika teen hierdie tyd, maksimum temperature wat aangenaam gewees in die aande en die vroeë oggende, lekker koud. Albert, jy gaan nou ongelukkig verder met Dawie praat. Al wat ek vir jou wil sê is, onthou net, ook hierdie sal verbygaan. Oparu met meer as 85 jaar se ondervinding in die landbousektor is voorware staatmaker en die trotse borg van ontbytsake se weervoorspelling. Oparu, in lyn met die boer. Deur nie hulp vir erektiele disfunksie te soek nie, beskadig baie mans hulle belangrikste verhouding. Vakuumterapie is in baie gevalle die enigste en goedkoopste beskikbare behandeling vir erektiele disfunksie. Met 'n suksessyfer van 96% word vakuumterapie soos die Vacurect al hoe gewilder. Moenie dat ED jou liefdeslewe versuur nie. Vra jou dokter, uroloog of seksoloog uit oor hierdie vorm van behandeling en geniet weer 'n gesonde liefdeslewe. Skaf 'n Vacurect vandag aan en bring die spontaniteit terug in jou verhouding. Ontbytsake projekbestuurder Pieter de Waal beplan 'n sakefokus in ons buurland Namibië en ons nooi alle Namibiese sake-eienaars uit om vir Pieter so gou moontlik te kontak. Hierdie is nie 'n geleentheid wat jy wil mis nie. Dit word uitgesaai op 14 Oktober. Albert Maritz, met wie ek nou gesels. Jy het in Heidi gespeel. By wie was jy, Pieter? Nee, ek was Heidi se oupa. Wat het jy nou gedoen? Natuurlik. Ja, ek wou net nog gesê die lieflike Carly Heine wat Heidi gespeel het. Tog 'n ongelooflike talent en die hele verhoog was vervuil van die talent. Dit was so voorreg om saam met al daai mense te werk. Myne Groewe die musiek gekomponeer en David Overhof wat dit bewerk het. Jy weet hoe verwerkings gedoen het, noem my ou dit. Ja. Hoe voel jy om saam met sulke groot talent? Ek dink hulle voel seker dieselfde teenoor jou as hulle teenoor jou. Ek glo nie so nie. Ek is vreeslik staastrak. Ek glo nie dat hulle enigstens oor my gehoor het. Kyk, ek en David Minnar het ons goedjies al uitgesorteer. Hy is ouer as ek, nee. So ons het ons goedjies uitgesorteer op 'n sypaadjie in die Oosrand toe ons konings geskiet het. Toe hou hy vir hom verwaand en toe sê ek vir hom taal wat ek al gereeld vanoggend by jou raak geloop het. En van Toof is dit soos 'n goeie Frik de Pree Colin Meads verhouding, jy weet. So ons het mekaar raak gesien en nou pyn het geval. En van 12 is ons alraai, jy weet. Hoorie, wat het jy gespeel as jy, jy het rooi koppie, wat? In rooi koppiekie was ek die ouma. Was jy die ouma gewees? En toe het jy nie van sit? Ach nee, ek lieg vir jou, ek was rooi koppiekie se ma, Mrs. Lipstift of so iets, ja. En toe het jy, maar ek gaan jou nou vraag, dink so lang wat jy moet gesing, want ek gaan vir jou vraag of my iets. Dit is 734 jaar gelede, wil jy ek moet sing, jy maak sulke geluide, ek moet nou, sing net met die mikrofoon, net as jy saam sing. Maar voordat, ek sal, maar net voordat ek daarby uitkom, wil ek eers by jou, wil ek jou nou guns vra. Maar jy het mis nou net 'n verskriklike, jy is mis verskriklik voorskriftelik. Verduidelik vir my dat ek in die behoorlik praat nie en ek moet dit doen, ek moet dat doen en soos so, dat ek bietjie spraaklesse ook nodig. Wat's fout met my? Ja. Help my bietjie. Kyk, as jy inkom in 'n link soos nou net so pas, nê, dan moet jy onthou daar's 'n luisteraar, daar's 'n kyker daar by die huis, nê. Ja. Nou kom jy uit jou advertensies wat redelik hard is en dit is vir jou guldige geleentheid om die sagte kant van Dawie voor te stel, jy verstaan. Maar wat hoor hy by die huis? Die advertensies gaan koop hierdie, koop dat, doen dit. Albert Maritz, jy weet, is die intro wat jy gee. Waar is die Dawie? Dan kom die musikale kant, die poesie van Dawie na vore. Albert Maritz. Verstaan jy wat ek vir jou sê? Moet nooit die sagte kant onderskat nie. Jy kan lekker baie twak praat. Wel, jy vra daarvoor. Terwyl ons op daai onderwerp is nou, was ons weer terug by Rusland. Nee, ek gaan nou daai enetjie uit. So maar jy doen dit, nee, jy gee spraaklesse. Ek het drama klasse gegee vir so 7 jaar. En spraak baie belangrik. Spraak is baie belangrik. Dit is ongelooflik wat ons die toneelstukke wat ons nou mee werk, jy weet. Dis vir my altyd so. Maar by televisie ook, wil ek jou dit vra. Ja, baie belangrik. Dit is vir my ongelooflik om te sien met die akteurs wat ek mee gereeld te doen kry, wat professionele opgeleide akteurs is wat op die verhoog werk. En ook ouens wat nie so baie ervaring het, maar dan moedig jy dit net aan by hulle, jy weet. En dan raak dit iets, dit raak 'n ander taal as die ou sy fluit. Sy spraak. Sy fluit ken. Dis die hele fluit, dis sien. Die hele fluit ken. So gepraat van spraak. As asem die Heer en die Vader weet wat alles. Gepraat van stem.
en sulke goeders. Wil ek graag hê dat jy nou jou Nee, jy nou by my ander wat. Dis nou 'n bietjie ou met 'n top ding. Kom ek en jy gaan 'n bietjie jou kom gee vir ons ietsie wat ons kan sing en ons. Hallo Frans, sê toe. Ek gaan gou vir jou sê, jy het nou genoem van rooi koppietjie nie. Daai ding het so begin, maar jy mag vinnig uitspeel want okay, my stem kan dit nie meer vat nie en ek kan en wanneer ek so by die derde heel kom en dan June van Merwe begin sing, sy was my man. Okay. Okay vir dit. Dis Hey carpe diem mor valiam My goodness, great! Fiji, sole mio! Die Baby Gouda kaasreeks van First Choice is beskikbaar in verskeidenheid geure en ideaal vir enige kaasbord. Goeieste manne, julle maak my skoon die mekaar. Pasta gaan altyd na die saus toe. Ek het spesifiek penne gekies, die gereg word ook so bedien, omdat penne het 'n gaatjie waar die lekker sagte saus gaan ingaan, maar die grouwe stukke van die, kyk hier is mos 'n grouwe sagte saus. Daar's groter stukke en dan 'n heerlike fyn saus tussenin. Dit werk goed by penne. Die saus gaan binne-in en die grouwe stukke bly nog steeds buite. Die ander kant van dit is as jy natuurlik na 'n spaghetti bolognese kyk, Aan die lang stringe sit daai stukkies maalvleis vas. Dis die verskil. Ek hoop julle vang my. OK, so die pasta gaan na die saus. Die pasta vooraf gekook al dente, met ander woorde nie pap gekook nie, maar ook darm nou nog nie half rou nie. En die roer ek nou deur. Oeps, daar gat party. En dan skep ek dit met opset nou met 'n gaatjie lepel of met 'n hoe noem mense dit nou? Kom ons noem dit 'n gaatjie lepel. Sodat daar van die saus agterbly. En dan gaan ek net nou daai saus weer verdeel tussen al hierdie borde. Kom ons maak dit eenetjie klaar terwyl hulle van die kamera in die tyd. En daar weet wat nie kan brand om verder te gesels nie. Ag wat brand om verder te gesels en nie kan hou nie. Goed, parmesaan kaas altyd. Janie het my goed die mekaar hier. So gaan daar heerlike parmesaan kaas by oop. Nou, ek het net nou hierdie soutpotjie vir my hier gesit dat ek nie kan die mekaar af nie. Wil vir julle herinner. Pas op vir sout. Hier is nou klaar sout in die blou kaas. Hier is klaar sout in die doeka in, saam met 'n bietjie suiker. En hierdie kaas is ook goed sout. So moenie baie sout gebruik te binne nie en jou gas kan altyd meer sout bysit. En dan nou vir die heerlikheid van die doeka met al daai geure van die verskillende speserye, die neute, sesamiesaad, krakerig bo-op. Ek kan nie wag nie. Daarby gaan ek eers verder gesels met Albert. Lippert's Leap se Chenin Blanc 2017 is die perfekte pasmaat vir vars seekosdisse of Suidoos-Asiëse geregte. Die Willow Creek Cabernet Sauvignon Balsamiese Asyn gee Carpaccio en Sly daardie ekstra afronding. Voilà, ek het 'n paar lesse by Albert gekry en dit is my nou belangrik om op 'n rustiger noot te begin. Hoe lyk dit vir jou? Dis pragtig. Ek wou net sê, jy weet dit die indruk wat die gehoor gaan kry is wat jy wil seker maak die korrekte indruk is. Ek wil net 'n paar dinge by jou anders ook hoor. Daarvan hou ek baie. Luister, jy so gepraat, ek meen jy's nou so 'n rustige ou en so aan, maar jy's nie op jou bek geval nie. Jy's nou 'n paar keer jou goeders op geskryf en so en waarvoor mense jou nou al so 'n bietjie geroskam het. Is dit die regte woord? Ja, ek weet nie waarna presies jy verwys nie, maar ek onderhou Litnet het net klomp goeders al kwyt geraak. Ek het 10 jaar gelede, ek het vir baie jare vir Litnet 'n rubriek geskryf vir die baba met die badwater en ek het aan enige ding geraak, jy weet, mense wat nie in 'n ry wil staan as daar 5 verskillende punte is nie. Dan staan jy by 5 verskillende rye en dan daai ry wat vinniger beweeg is onregverdiglik vinniger as jy, jy weet, so as jy net een ry het bietjie orde en almal kan uit daai rye uit vertak in die verskillende 5 rye en dan kry almal 'n gelyke kans. Sulke simpel goed, jy weet. Hoekom staan almal so naby aan die voerband by 'n liggawe? Laat jy nie daar na jou tas kan afval nie. As almal net bietjie weg staan, dan is dit oop lewe, vreugde. Dit is dit vir taal, die lewe moet vir jou baie moeilik wees en so. Maar ja, ek het op lid net lang jare gelede het ek gesê die enigste manier hoe hierdie regering en die wanpraktyke tot orde geroep gaan word is in die howe. Dat jy kan dit gaan lees, dit staan daar vir almal om te weet en ag ja, vir het my slegs een keer aangegee, maar jy weet ek sou net te veel gesteer het daarin nie. Uitgeglo ek het regse oogpunte. Gesigspunte, standpunte. Ja, hy ja, so hy het my net te stuy van die armbeurs probeer gooi.
So jy het jou eie idee van hoe sosiale geregtigheid moet geskied. Dit is almal 'n rol, ons het net nie voor in rye gaan indruk nie. Kyk, gee almal 'n gelyke kans, jy weet, en jy kan nie op sy baadjie takseer nie, jy weet. So, en ja, toe ek jonger was ek ook maar 'n bietjie vuuriger en ek het meer te sê gehad en so voort, jy weet. Ek het geleer, still back is 'n heel back. en ek het ook maar 'n bietjie takt aangeleer. Jy weet, jy hoef nie in die oggend op te staan en daarop uit te wees om iemand anders se dag te ruïneer nie. Jy het nog eentjie om te gaan met die takt, kan ek jou sê. Gepraat van, waarmee is jy nou besig? My ma het altyd gesê, gaan speel agter 'n bos. Ek moet vir jou sê, gaan hang in 'n tak. Wat praat jy van tak? Waarmee is ek besig? Weet jy, baie groot stukkie nuus wat my kant toe gekom het, 'n film wat ek gemaak het op sterkte van hierdie maatskaplike werk wat ons destyds gedoen het, so tussen 2000 en 2010. Met die naam Lenteblom is uiteindelik verkoop aan 'n uitsaaier. Hy het al die rondes gedoen, hy het pryse gewen by die Christen Filmfees in Amerika, Best Foreign Film, beste regie. Ja? Ek en twee ander manne, Jonathan Meiberg en Desmond Denton, het die film saam gemaak. En ek moet sê, die maatskaplike werk, nee, was met Marietjie, Eloise, Sanet. Petra Nel en Marietjie hardloop nou nog as engele op hierdie aarde. Hardloop nou nog met maatskaplike projekte. Dit is iets ongelooflik. Wat ek nog meer besig is, die toneelstuk Chris Barnard is laas jaar oorlede en dit was as 'n huldeblyk aan hom bedoel. Pa maak vir my 'n vleerpa en Sandra Prinsloo, wil ek nou net adverteer, het daarom uiteindelik 'n prys gewen en sy speel kroon met die beste, met die Kanna vir beste aktrise, by ondersteunende aktrise. En dit speel nog by die Vrystaatfees. Ons het pas nou gepreview en ons begin die week wat kom, Dinsdag, by die Nelspruitfees met die baie moeilike produksie, die Nag van Legio, wat PG Du Plessis geskryf het. Weet jy, dit is ingewikkelde materiaal, klomp mense op die verhoog, klomp uiteenlopende mense, elkeen se eie karakterisering, en jy moet probeer om iets wat in 1969 geskryf is en 72 hoogs suksesvol opgevoer is met Marius Weyers en Louis van Niekerk, Karel Teghart, en die manne moet jy nou gaan weer amper laat beoordeel, jy verstaan. En ons het Dinsdag aand gespeel vir 'n klein gehoortjie net om te toets en almal net 'n kans te gee om 'n bietjie dit gewoon te raak voor ons nou by in die bos is, en die gehoor het 'n ongelooflike wonderlike reaksie gehad op die Nag van Legio. So ek hou duime vas vir sukses. Ek het geen twyfel daaroor nie. Maar luister, ek het nou 'n probleem. Jy weet hoe dit nou is as mens, hier's mense wat my ore skree. Ek moet nou klaarmaak. So, dit is my, ek weet nie, dit was heerlik om saam jou te kyk. Altyd, altyd so. Dit is nog nie heeltemal klaar nie. Want ons kyk nou na Adam Tas se video Reën, waarin Albert ook te sien is, 'n man van vele talente, en dan is dit tyd om te sê kubai en natuurlik ietsie te eet. Versteek die drome van jou hart in die skaries van 'n krumme taart, en ek hoop jy sal wolke teen die blou. Want ek stuur vir jou die donder weer op 'n visarend se rug, meneer. En ek bid dat hy sy pad huis toe onthou. En ek leen vir jou sondaarse gebede, met sorgens vir hoop en sans vir vrede. En ek worstel met die engel in die nag se swartste uur. Vra Jesus vir genade. Dat jy met jou mond plant tot by God se ore rak, weer galm in die hemelse plafond. Na die vonkel in jou oe, jou lei na karnaval waar liggie skyn, en al die happiness jou daar verstom. Laat jou dag breek sonder kommer kom. Wow! Kijk nie, daar is een talent voor, hè? Dank je, dis jy daar, maar van een kraan. Jongens, ek wat sing nie, ek het net moeite gedoen om recht te lyk daar. Jy moet maar lyk ook op 'n manier, jy weet. Jy het nie baie moeite gedoen nie. Wel, dit beteken, soos jy sê, enige iets van twee verskillende rigtings. Dankie dat jy dit raak gemaak het. Dit is lekker. Altyd lekker, dankie daarmee.
Albert amper sê ek nou Herman Rood. Ek sê daai bly maar nog steeds. Ek kan van vloek steur. Ou Kelly, ek maar Kelly ook noem. Eers dit was lekker om daai kan ook geen half belangrik, maar nog steeds een van my gunsteling karakters. Ons wil vir jou graag van hierdie Leopards Leap wyne gee. Omdat jy saam met ons gekry het, baie dankie. En baie sterkte, jy het 'n legio van goeders waarmee jy aan die gang is. Baie sterkte met al daai dinge en ons hoop ons sien jou vinnig weer hier op ontbytsaal. Ja, ek sien julle baie gereeld en baie dankie vir die mooi woorde en vir die pragtige geskenk. Ons sal lekker wees. Ons sal vir jou foto stuur van hoe ons hare groei, okay? Nee, ja, maar ek gaan julle mos sien op televisie. Ek kyk vir julle. Ek moet sy volg doen op sy stem absoluut, en ons terugvoer. Whatever else. Volgende week kry ons saam met die aktrise Koen Brown, wat bekend geword het as Connie in Sewende Land, toe verlang in Amerika gebly het, maar nou weer terug is op bodem. En in ons sakefokus besoek ons die Pole tot die Langkloof en die Route 62 R62 en wys hulle heelwat besighede in verskillende dorpe van daar. Proe julle die warm proe, nee, van my. Dit is warm hartlik. Hy het 'n lekker stinker. Jy praat nou net van die stink asempie vandag. Ons gaan almal stink asempie sê na hierdie ou kaas. Ek weet wat ek nou vandag al van jou hoor. Nee, jy is nie 'n volgende week.